Lig wat deur 'n ver afgeleë ster uitgestraal word, bevat 'n spektrale lyn X met 'n frekwensie F. Wanneer die spektrale lyne van hierdie ster vanaf Aarde waargeneem word, het hulle 'n rooi verskuiwing ondergaan. Watter kombinasie van die waargenome frekwensie van spektrale lyn X en die beweging van die ster is korrek? Die korrekte antwoord is C. Nou, wat is rooi verskuiwing? Rooi verskuiwing vind plaas wanneer voorwerpe wegbeweeg van mekaar af. En soos hulle wegbeweeg, word die golflengtes uitgerek. Met ander woorde, as ons kyk na ons vergelyking, die spoed van lig is die golflengte maal met die frekwensie. Ons spoed van lig bly konstant. Die uitgerekte golflengtes beteken daar's 'n toename in die golflengte en gevolglik, omdat C konstant bly, moet daar 'n afname wees in die frekwensie. Met ander woorde, die korrekte antwoord is C. Die frekwensie is kleiner as F en die beweging van die ster is weg van die aarde af.